Goeiemorgen, lieve gemeente en vrienden, en baie welkom in die huis van die Heere vandag. Wat een prachtige, lieflike, sonnige sondagochtend, heerlijke reën gehad die week, dis sommer lekker om vanmorgen samen in die huis van die Heere te wees. Baie welkom aan die allemaal. En soos jy sien, gaan ons samen lees uit 1 Korintiërs, die 15e hoofdstuk vanaf die 50ste versie, ons nooi jy om die Bybels daar oop te maak. In Korintiërs, die 15e hoofdstuk vanaf die 50ste versie, en ons vraag dat uit eerbied en respect teenoor die Heere, wat uit sy woord met ons praat, kom ons staan terwijl ons die skriflesing doen. 1 Korintiërs, die 15e hoofdstuk vanaf die 50ste versie, en daar staan: maar dit verklaar ek, broeders, dat vlees en bloed die koninkryk van God nie kan beerwe nie. Ook beerwe die vergankelijkheid nie, die onvergankelijkheid nie. Kyk, ek deel julle een verborgenheid mee. Ons sal wel nie allemaal ontslaap nie, maar ons sal allemaal verander word. In een oomblik, in een oogwink, by die laaste basuin. Want die basuin sal weer klink en die dode sal onvergankelijk opgewek word. En ons sal verander word. Want hier die vergankelijke moet met onvergankelijkheid bekleer word. En hierdie sterflike moet met onsterflikheid beklee word. En wanneer hierdie vergankelike met onvergankelijkheid beklee is, en hierdie sterflike met onsterflikheid beklee is, dan sal vervul word die woord wat geskrywe is: die dood is verslind in die oorwinning. Dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Die angel van die dood is die sonde, en die krag van die sonde is die wet. Maar God sy dank wat ons die oorwinning gee deur onze Heere Jesus Christus. Daarom, my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Heere, omdat julle weet dat julle arbeid in die Heere nie te vergeefs is nie. Ons lees saam tot so ver uit die woord. Kom, ons doen het terwyl ons so staan, 'n kort gebed saam. Hemelse Vader, ons dank U vir die woord wat in ons midde oopgemaak word, en dat U daaruit met ons praat. Dank U dat het nog net soveel krag het, soos daar die eerste oomblik, toe U dit deur die Heilige Gees ingegee het, en dit op papier of perkamentrolle neergeskryf is. Here, in ons vra dat U vanmôre ook deur U Gees hierdie woord aan ons harte seën, en dat daar een boodskap van God uit die hemel sal kom, deur hierdie woord na elkeen van ons, en dat het vir ons allemaal aanmoedigend en bemoedigend en opbouwend, geestelik verrykend, verkwikkend, versterkend sal wees. En self asseblief die prediker om die woord reg oor te dra. Ons bid het in Jesus naam met danksegging. Amen. Nou, lieve gemeente en vriende, ek wil baie graag die aandag vestig op twee tekste wat ons uit ons skriflesing gelees het, en dit is 1 Korintiërs hoofstuk 15 vers 51 en 52. Ek lees het weer vir u, daar staan: kyk, ek deel julle 'n verborgenheid mee. Ons sal wel nie allemaal ontslaap nie, maar ons sal allemaal verander word. In een oomblik, in een oogwink, by die laaste basuin. Want die basuin sal weer klink en die dode sal onvergankelijk opgewek word. En ons sal verander word. En hierdie woorde, ons sal verander word, kom twee keer in hierdie twee tekste voor, aan die einde van die 51ste versie. Maar ons sal verander word, en ook aan die einde van die 52ste versie, en ons sal verander word. Daaroor wil ek graag vanmorgen met u praat. Ons sal verander word. En ek vertrou, ek bid dat die Heere u daardeur sal bemoedig, u daardeur sal aanmoedig, u geestelik daardeur sal verryk en versterk. Verandering is 'n feit. Dis 'n gegewe.
Hierdie tekst praat ook daarvan dat ons sal verander word. Niks bly dieselfde nie. En ek wil dit daarom nou kwalificeer, is nie heeltemal niks nie. Daar is dinge wat dieselfde bly. Maar in ons alledaagse wereld bly niks meer dieselfde nie. In die wereld waarin ons lewe is verandering voortdurend aan die orde van die dag. Dinge is nie meer vanmorgen dieselfde as wat het 1 jaar gelede was nie. En dit is een van die sekerste feite van die lewe en van die geskiedenis, dat dinge voortdurend sal verander. Plekke verander aanhoudend. En ek het vanmorgen van vroeg af, terwijl ek voorbereid, mag gedink aan die plek waar ek groot geword het, in Kroonstad, in die Vrystaat, en waar ek as kind saam met my ouers geblei het, in Dirksenstraat 27, in Kroonstad, in die Vrystaat. En in Dirksenstraat was die laaste straat van ons woonbuurt. Ook in die straat was daar 'n groot bos. En daar was 'n groot grys gat. Ons het daai tyd sommer gesê dis 'n quarry. 'N groot grys gat. En daar het ons gespeel. Vandag is het nie meer 'n grondpad nie, 'n grondstraat nie, dis 'n teerstraat. En met die grys gat is het gereen, het water aangeleid, dat ons met halve dromme daarop geroei gery. Ons het in die bosse daar gespeel, ons het kleilat gegooi, ons het perde by neste met ketties stikken geskiet, en gehardloop vir die perdebye. Kroonstad, Dirksenstraat, die huis staan nog daar, maar dis glad nie die selle nie. En daar waar daar nou een groot bos was, en een grys gat, daar is niks meer daarvan nie. Grysgat is toegemaak. En waar die groot bos was, waar ons met ons rekkers, ons ketties, voels gejag en geskiet het, en het somme daar in die bos gaar gemaakt, ons het ons vuur en ons sout saamgevat in ons messe, hele dag weggeblei, somme self kos gemaakt, maar het nie gewarry oor kos uit dag nie. Daar is nie meer 'n bos nie. Daar is 'n luxe woonbuurt, met dubbelverdieping huise, en as ons daar kom, dan voel het vir ons skoon vreemd in hierdie omgeving, waar ons in die grondstraat met ons kaal voete gespeel en met ons fietse gery het. Plekke verander, maar terwyl ek so praat, denk jy dalk aan die dorp of die stad waar jy groot geword het, aan die woonbuurt waar jy as kind groot geword het, die plaas of die kleinhoewe waar jy geblei het. En as jy vanmorgen weer daar kom, dan weet jy, dit is nie meer dieselfde nie. Dinge het verander. Dit verander. En mense verander. Ja, en ons lees dat C.S. Reyneke, ons hoor althans dat hy sing van 'n dogtertjie met die naam van Sproetjies. En sy was aanvanklik en waarskynlik hierdie skraal, benerige knop knie dogtertjie met sproete, waarskynlik poniesterte of vlegsels gedra. En toe hy haar jare daarna weer sien, was sy optree voor gehoor, is sy hierdie volwasse, aantreklike jong dame, wat allemaal met haar talente, haar gawes, haar persoonlikheid en haar pragtige menswees verower, bekoor. Mense verander, ons allemaal verander, en dis nie vir ons meer lekker altyd om foto's te kyk waar ons 10 en 20 jaar terug geposeer het en hoe ons nou vandag meer lyk nie. Ons verander, geld verander mense, en as jy floreerende besigheid het en jy maak baie geld, dan is daai geld besig om jou te verander as 'n mens. Sommige mense erf een groot erfporsie, en die geld verander hulle, of hulle wen een of ander groot geld prys, hulle motors verander waarmee hulle ry, die plek waar hulle bly verander, partykeer verander hulle vriende ook, en hulle leer een heel ander houding aan, want geld verander mense, siekte verander mense, een lewenswyse, een gemoedstoestand. Ons is voortdurend besig om te verander. Gebruike en maniere
waardoor ons geleef het en tradities, is alles bezig om te veranderen. Vroeger jaren, die vinnigste wat ons kon rijden was met een paard, of kon hardlopen of kon lopen, is die vinnigste wat mensen kon bewegen. Vandaag is daar vliegtuigen, wat honderden mensen teen hoë snelhede vervoer. Daar is krachtige, blink, nieuwe motorkarren, krachtige engines, wat teen hoë snelhede kan beweeg. Vroeger jaren het mense oorlog gemaakt met knopkiries, met spiese, met zwaarden, met slingervelle. Vandaag het hulle kanonne, een AK-47 gewere, en supersoniese vliegtuigen wat bommen draaien. En wat intercontinentale missielen wat in die missielsilo's van die wereld weggesteek is. Hulle maak oorlog door knoppies te druk vandaag. En hulle kyk op groot skerms in die lucht en van vliegtuigen af hoe hierdie oorlog gewen word. Heeltemal anders. Dinge het heeltemal verander. Die wereld waarin ons leven is altijd bezig om te veranderen. En so jou en my lewe en ons lewensstyle is altyd besig om te verander. Maar ek wil vanmorgen met julle praat oor ander veranderinge wat daar plaasvind. En is die verandering wat die Heere God in 'n mens se lewe tot stand bring. En daar is vier veranderinge waarna ek wil verwys wat God in 'n mens bewerk en kan werk. Wat jou heeltemal en totaal verander. En dit sal dan nou die rest van hierdie boodskap behels, hierdie vier punte. Ons sal verander word. En eerstens wil ons praat oor die verandering wat bewerk word deur wedergeboorte. Die verandering wat wedergeboorte bring. En terecht is die vers vanmorgen hier van die kansel af aangehaal in 2 Korintiërs 5 vers 17, waar Paulus sê, as iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepsel. Die oude dinge het verby gegaan, kyk, dit het alles niet geword. En het is nie net zwart letters op wit papier in een boek nie. Ons sien dit in die lewe gestalte kry. Ons sien wanneer een sondaar hom tot die Heere bekeer en die Heere Jesus aanneem as sy verlosser en zaligmaker, hoe dat die Heere God daar die tekst en die persoon sy leven waar maak. Hy verander, totaal verander. God haal om uit die sonde uit te maak om een nieuwe mens. Die Heere vergewe sy sonde skuld. En hy ontvang een goddelike natuur. En daar is een transformatie wat in die levensstijl van die mense plaasvind. Daar is een Engelse liedje wat sê, the things I used to do, I do no more. En eerst het mense wereldwaarts en sondewaarts en helwaarts gelewe, en nou lewe hulle skielik Godwaarts, hulle lewe Bybelwaarts, hulle soek die Here. Die dinge wat hulle eerst lief gehad het, die sonde en die wereld met al sy plezier, het hulle nou skielik nie meer lief nie, hulle het nou die dinge van die Here lief. En vriende, ons het hoor en oor gesien. Ek sê, my haar is ook al een bietjie grys, ek kom ook al een pad. Gesien hoe dat mense verander, mense wat nooit in een kerk gekom het nie, miskien by een begrafenis of een doop, of so aan die einde van die jaar, op een kersdag of een oujaarsnag, wat net so verander, wanneer hulle levens vir die Here gee, die dronklap wat ophou drink, die vloeker wat ophou vloek, die steler wat ophou om te steel, die bedrieger wat ophou met sy bedrieg, sy bedrieerij, die wreedaar, die woestaar, die oreerder, die leenaar, wat net so verander, dis die verandering wat God in 'n mens bewerk, by wedergeboorte, wanneer die Here deur sy gees, deur sy woord, deur sy bloed, in daardie lewe werk en hom of haar verander. En ek wonder of jy dit al beleef het, werkelijk wedergebore geword het. Natuurlijk, hoe groter, hoe dieper een mens gesondig het en in die sonde geval het, hoe groter is die verandering by wedergeboorte.
Baie van ons mense het nie altyd so groot geword om diep en ver en vuil in die sonde te lewe nie. En daar is toch ook een verandering by hulle, miskien nie altyd so sigbaar, soos wanneer jy diep in die sonde geleef het nie. Maar daar kom hierdie honger na die Here, liefde vir die Here, liefde vir sy woord, liefde vir die kerk, liefde vir die dienste, liefde vir verlore siele, en baie ander wat daarmee saamkom. Die verandering wat God deur wedergeboorte bring. Maar daar is ook 'n tweede verandering waaroor ek met u wil praat, en dis die verandering wat geestelike groei bring. Die verandering wat geestelike groei bring. En het is net so in die normale lewe. Jy sien, wanneer hierdie klein sproetgesig dogtertjie met die vlegsels nog klein is, dan is sy nie heeltemal so pragtig en mooi en aantreklik nie. Maar geef haar kans om te groei. Geef haar kans om 'n volwasse dame te word. En die skoonheid van die vroulike geslag word in haar gesien, word in haar geopenbaar. Dis net so geestelik. Die verandering wat daar in mense plaasvind as hulle, nadat hulle tot bekering gekom het, nadat hulle gered geword het, nadat hulle weergebore is, begin 'n groei in die geestelike lewe, begin 'n groei in die geloof, soos Petrus sê in 2 Petrus 3 vers 18, maar julle moet toeneem in die genade en kennis van ons Here Jesus Christus en ons saligmaker. Ons moet groei, ons moet geestelik nie stilstaan nie, ons moet nie stagneer nie. Die Bybel sê, verlang sterk soos pasgebore babiekies na die onvervalste melk van die woord, dat julle daardeur kan opgroei. En my vriende, as jy gesien het hoe dat mense verander, nie net deur wedergeboorte nie, maar na wedergeboorte, deur geestelike groei, en daai klein geestelike babiekies sien opgroei, en groot word, en groei na die gelykvormigheid aan die beeld van Jesus. Want geestelike groei sê ek word meer en meer soos Jesus. Deur my kennis van die woord, deur my Bybelstudie, deur my gebed, my gemeenskap met die Here, deur my getuienislewering, deur my geestelike oefening, diensbaarheid wat ek verrig, is daar 'n groeiproses wat plaasvind. En ek is self nie altyd so bewus nie, maar ek word verander, al meer aan Jesus gelyk. En 'n mens sien al meer in mense die eienskappe van die Here Jesus, as Jesus sê, leer van my, ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Die gelykvormigheid wording aan die Here Jesus. Geestelike groei. Dit is 'n dramatiese verandering. Maar ongelukkig is daar mense wat nooit werklik genoeg geestelik groei nie. Hulle word wel gered, ja. Hulle neem wel die Here Jesus aan. Hulle is wel weergebore. En daar is wel aanvanklik 'n verandering in hulle lewe sigbaar, maar later sien jy dit stagneer heeltemal. En in plek daarvan dat hulle 'n aangename geur van Christus tot eer van God moet wees, in plek daarvan dat hulle Jesus gelykvormig moet wees, dra hulle die geur, die reuk, die stank van die wêreld, van die vlees, van 'n vleeslike lewe. Hoor hoe skrywe die Hebreërs skrywer in Hebreërs 5 vers 12 en verder aan, hy sê, want hoewel julle vanweer die tyd leraars behoort te wees, het 'n mens weer nodig om julle die eerste beginsels van die woorde van God te leer, en julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie, want elkeen wat melk gebruik is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is, nooit gegroei nie. Maar vaste spys is vir volwassenes,
vir die wat die geestes vermoens besit deur die gewoonte geoefen, om goed en kwaad te onderskei. En dan sê in hoofstuk 6 vers 1, Hebreërs 6 vers 1, daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie, maar ons moet na die volmaaktheid voortgaan, beteken ons moet groei na die gelijkvormig wording van die Here Jesus. Dit is 'n tragiese ding, wanneer 'n mens stagneer in jou geestelike lewe, en jy nie groei nie, want dan is die beeld van Christus nie meer so sigbaar nie, en al die ander beelde wat jy gewoond is in die wereldlinge sien, dit sien jy selfs in iemand wat sê dat hy gered is, dat hy weergebore is. In 1 Korintiërs 3 vers 1 tot 4 sê Paulus, en ek broeders kon met julle nie spreek soos met geestelike mense nie, maar soos met vleeslike mense. Hy sê soos met klein kindertjies in Christus. Ek het julle met melk gevoed sê, nie met vaste spys nie, want julle was nog nie daartoe in staat nie, julle is nou nog nie daartoe in staat nie, omdat julle nog vleeslik is. Want aangesien daar onder julle jaloersheid en twis en tweedrag is, is julle nie vleeslik nie, want julle julle nie na die mens nie. Want as die een sê ek is van Paulus en die ander ek is van Apollos, is julle nie vleeslik nie. En na hierdie dinge sien een mens in die kerk van die Here in ons dag, vriende. Mense wat sê hulle is kinders van die Here, maar hulle is so vleeslik. Hulle twis, hulle stry, hulle is jaloers op mekaar. Hulle is kinder van mekaar. En luister, as die regte dominee nie preek nie, is ek nie in die kerk nie. Want die een sê hy is van Paulus en die ander sê hy is van Apollos. Is julle nie vleeslik nie? En wandel julle nie na die mens nie, sê Paulus vir die gemeente in Korinthe. Dis 'n tragiese ding wanneer mense nie groei nie, maar A, wanneer mense wel groei, hierdie ontluiking soos 'n blom wat groot word, en uiteindelik tot volle wasdom kom, en die roos gaan oop voor die son, en hy gee geur, en allemaal kyk graag in sy gesiggie, want is hierdie pragtige beeld van groei, tot my lewensdoel, my skepingsdoel waarvoor God my gemaak het. Die verandering wat geestelike groei bring, is 'n dinamiese verandering. Maar daar is 'n derde verandering, en is die verandering wat gebed bring. En hieroor kan 'n mens baie, baie praat. Die verandering wat gebed bring. Maar ek wil begin, as ek oor hierdie punt praat, by 'n vers, en dit is Lukas 9 vers 29, en dit vertel van die Here Jesus wat met hom gebeur het, terwyl hy besig was om te bid. En daar staan, en terwyl hy bid, dit is nou die Here Jesus Christus, het sy voorkoms, het die voorkoms van sy aangesig anders geword, en sy klere skitterend wit. Natuurlijk was het toe die Here Jesus op die berg van verheerliking was, dis 'n spesifieke berg in Israel, waarop jy vandag kan ry met 'n motor en daar bo kan gaan staan, en hy was daar saam met 3 van sy disippels, en daar het die Here Jesus gebid, en hy kontak met sy Vader gemaak, en terwyl hy bid is hy self verander, sy aangesig het anders geword, en het lyk asof hy in 'n verheerlikte staat oorgegaan het, selfs sy klere het begin skitter, skitterend wit geword. En na, vriende, weet jy, gebed, ware gebed, gebed wat jou in kontak met God bring, gebed wat jou in die teenwoordigheid van God bring, laat die bidder nie onveranderd nie. Luister, gebed verander eerste die bidder. En enige mens wat bid, verander. Enige mens. Ek lees in die Ou Testament van Hanna. Hanna wat nie 'n kind gehad het nie, en wat onvrugbaar was en graag 'n kind wou gehad het, en sy is toe na die tempel, na die plek van samekoms. En daar het sy in eensaamheid in die tempel geween voor die Here. Sy het gebid. En sy het nie net geprewel nie, sy het nie net sag gebid nie. Sy het geroep, gehuil, geween, soveel so dat ou Eli gedink het, maar die vrou is dronk. En hy gaan bestraf haar toe.
En toe sê Hanna vir hom, 1 Samuel 1 vers 10, hy sê, bitter bedroef het sy tot die Here gebid en bitterlik geween, vers 15, maar Hanna antwoord en sê, nee my Heer, ek is 'n vrou, beswaard in my gemoed, wyn of sterk drank het ek nie gedrink nie, maar ek het my siel voor die aangesig van die Here uitgestort. Daarop sê sy, mag u dienares guns vind in die oë. En dan staan hierdie woorde daar, en die vrou het daar weggegaan, en sy het geëet, en haar aangesig was anders. Hier is 'n vrou wat erns gemaak het met haar gebedsversoeke, wat die Here God ernstig gesoek het, wat haar siel uitgestort het, sê die Bybel. Dis wat gebeur in jou binnenkamer, waar jy alleen jou nood na die Here toe bring, en waar jy in die teenwoordigheid van die Here kom, en waar jy ween en bid en soek, en waar die Here jou ontmoet. As jy daar uitkom, vriende, dan is daar 'n ander gees in jou, daar is 'n ander gesindheid in jou, en daar is selfs mense wie se gelaat dit toon. Hulle was anders, soos van Hanna, haar aangesig was anders, soos die Heer Jesus toe hy gebid het, sy gelaat het anders geword. En o, my vriende, daar is net 'n ander aura, 'n ander atmosfeer, 'n ander gees, 'n ander gesindheid, wat jy vind in mense wat werklik bid, wat werklik kontak met die Here maak. Ons lees van Moses, is die ou verhaal van Moses, wat op die berg opgegaan het, en 40 dae en nagte in teenwoordigheid van die Here was, en gevas het, en waar die Here vir hom die kliptafels gegee, die 10 gebooie, met die vinger van die Here beskrywe, so sê die Bybel. En toe hy daar afkom, het almal geweet, Moses was in kontak met die Here. Die Bybel sê, sy aangesig het geblink. Jy lees het in Exodus 34 vers 29, vers 34, vers 35. En sy aangesig het so geblink, dat mense nie na hom kan kyk nie. En dan het hy een sluier oor sy aangesig gesit, as hy met die volk praat. Maar as hy met die Here gaan praat, dan neem hy weer hierdie sluier weg. En jy weet, in die Nuwe Testament, in die Korintiërsbrief, haal Paulus teenoor die Korintiërs gemeente hierdie gebeure aan. Hy verwys na Moses. Moses wat in die ou bedeling, in die ou testamentiese wette, so met God kontak gehad het, dat sy aangesig verander het. En dan sê Paulus vir die gemeente in Korinthe, maar ons in hierdie nuwe bedeling, wat die bedeling van die gees het, ons in wie die gees woon, hoeveel te meer kan ons nie, wanneer ons in kontak met God kom, verander nie. En dan hierdie baie mooi vers, in 2 Korintiërs 3 vers 18. En terwyl ons almal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. Geen mens wat erns met gebed maak en wat werklik in kontak kom, kan met God kan ooit dieselfde bly nie. Kan ooit dieselfde bly nie. Gebed verander die bidder, maar gebed verander omstandighede. Gebed verander die gang van die geskiedenis. Gebed verander mense vir wie daar gebid word. Vir wie daar gebid word. Ek huiwer 'n bietjie, maar ek wil tog daaroor 'n bietjie met julle praat. Ons oudste seun François, en baie van julle sal nou weet wie hy is, is 'n baie dierbare kind. Baie dierbare kind. So elke kanarie dink sy kleintjie, verskoon my, elke mossie dink sy kleintjie is 'n kanarie. So dink elke pa en elke ma, hulle kinders is baie oulik. En dit dink ons ook. Maar François het nie die Here se pad geloop nie, vir baie lank in sy lewe. En is nie dat hy onverskillig is teenoor die Bybel, en onverskillig is teenoor die Here, en onverskillig is teenoor die kerk nie, is net asof hy net nie lus daarvoor nie.
En as hy by pa en ma is, dan praat hy met ons saam met die woord. En hy is 'n dierbare mens. Maar hy weet, en ons het geweet, hy het nie regtig die pad van die Here geloop nie. En hy het baie draaie in die wêreld gemaak. En die sonde het hom beet gekry. En dit het hom redelik verniel. En baie pyn en emosionele pyn aan hom veroorsaak. En so ook aan ons as die ouers. Maar ek en sy mama het baie vir hom gebid. Baie. Vir al die kinders. Soos julle ook maar doen. En bly bid. En aangehou om te bid. En ons het baie min positieve reaksie daarop gesien. Was maar nog altyd net die dierbare seun wat ons ken en as hy by ons kom wat liefdevol, dierbaar en aangenaam is. Maar niks meer is dit nie. En ek onthou nog 'n week of wat voordat hy nou vir ons bel, toe is ek binne in die gym, binne in die sauna, daar bid ek. En ek sê, Here, maar hierdie seun van my het ek en sy ma by sy geboorte vir u gegee, by sy geboorte 35 jaar terug. En ons bid nou al so lank, wanneer hoor u ons gebede vir hom? En daai selfe week het ons hier die Vrydag aand verlengde tyd van gebed in die kerk. En dit reën erg daai aand. Jy kan jouself amper nie oor praat soos dit reën op hierdie dakke nie. Maar my foon ly en ek tel het op en is Frans al wat praat. En hy begin praat. Hy sê, pa, daar het iets met my gebeur. En ek het baie gewonder, wanneer sal my kind vir my bel, vir my sê, hy het met die Here ontmoet. Hy sê, daar het iets met my gebeur. En hy begin vertel. Hoe dat hy dinge begin regmaak het, hoe dat hy dinge bely het, hoe dat hy sy lewe alles wat verkeerd is regmaak, en hy begin getuig hoe wonderlik het vir hom is. En dis vir my heeltemal vreemd om daai taal uit sy mond te hoor, want hy het nie so gepraat nie. Maar ek is dankbaar, dit herinner my toe dadelik aan al die gebede en alles wat ons vir die Here gevra het oor jare heen vir hom, terwyl hy met my praat. En die man stuur SMS'e. Hy getuig van wat elke diens wat hy nou bywoon vir hom beteken. Hy bel en vrou laat begin die kerk. Waar is die kerke daar in Kaapstad? Hy werk eintlik in Zambië. Toe hy daar is, toe sê hy, hy het 'n kerk daar gekry. Hy gaan nou kerk toe. Hy stuur SMS'e. Praat van die Bybelstudies wat hy elke dag doen. Praat van hoe dat die Here sy gebede begin antwoord. Heeltemal anders. Gebed vir ander mense. Partykeer word ons net moedeloos as 10 jaar en 20 jaar en 30 jaar verbygaan. Maar gebed vir ander mense. Die groot verandering wat God bring deur gebed. Moeilik in woorde te beskryf. Maar daar is 'n vierde laaste gedagte, die verandering wat sal plaasvind wanneer die Here Jesus Christus kom. En jy sien die tekste wat ons nou vanmôre uit 1 Korintiërs 15 vers 51 en 52 geneem het, en daar die tekste waarin die woord ons sal verander word, die sinsnede, twee keer voorkom, dit staan in die verband met die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Luister, daar gaan 'n verandering kom, wanneer die wederkoms van die Here Jesus plaasvind. En kan ek miskien net weer daar die verse vir u lees. Hy sê, kyk, ek deel julle 'n verborgenheid mee. Ons sal wel nie allemaal ontslaap nie, maar ons sal allemaal verander word. In 'n oomblik, in 'n oogwink by die laaste basuin. Want die basuin sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word. En ons sal verander word, sê hy weer. Die verandering wat sal plaasvind wanneer die Here Jesus Christus kom.
1 Korintiërs 15, waar het hierdie tekste kom, praat natuurlijk oor die opstanding. Dit is die opstandingshoofstuk in die Bybel. En dit praat van die opstanding wat gaan plaasvind as die Here Jesus kom by sy wederkomst. En al die kinders van God sal opstaan. En die wat bly lewe, samen die wat opstaan, sal allemaal verander word. Paulus beskryf die gebeure so in 1 Thessalonicense 4 vers 16 en 17. Hy sê, want die Here self sal van die hemel neerdaal met een geroep, met die stem van een aartsengel, met geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerst opstaan, daarna sal ons saam met hulle wat opstaan, in wolke weggevoer word die Here tegemoet in die lig. En dis by hierdie punt, waar die kinders van die Here wat gesterf het, opstaan, en net voordat hulle, saam met die wat nog lewe, opgeneem word in die lig. Dis by daardie punt waar een verandering gaan kom, die verandering waarvan 1 Korintiërs 15 vers 52 en 53 of 51 en 52 praat. Ons gaan verander word. En hy beskryf wat verandering gaan plaasvind. Hy sê vers 53: want hierdie verganklike moet met onverganklikheid bekleed word. En hierdie sterflike, dis my lichaam, moet met onsterflikheid bekleed word. Ek sê maar net altyd, hierdie lichaam, soos hy nou hier is, kan nie in die hemel ingaan nie. Want hierdie verganklike lichaam kan nie die onverganklike hemel beerwe nie. Hulle pas nie by mekaar nie. Hierdie lichaam moet eers een verandering ondergaan, voordat hy in die hemel kan wees. Dis wat hierdie tekste sê. Hy sê, want die verganklikheid beerwe nie die onverganklikheid nie. So hierdie onverganklike lichaam, soos ek hier is, kan ek nie met hom in die hemel ingaan nie. Maar as die Here my kom haal, dan verander hy my lichaam. En ek kry 'n ander lichaam, die Bybel praat daarvan, as 'n verheerlikte lichaam. Filippense 3 vers 20 en 21 sê, want ons burgerskap is in die hemel, van waar ons ook as verlosser verwag die Here Jesus Christus, wat ons vernederde lichame van gedaante sal verander om gelykvormig te word aan sy verheerlikte lichaam. Ons gaan 'n lichaam kry soos die van die Here Jesus, nadat hy uit die dood het opgestaan het. En toe Jesus uit die dood opgestaan het, het hy 'n verheerlikte lichaam gehad. Ja, dit was nie 'n spook nie, dit was nie net gees nie, dit was vlees en bene. Hy het gesê, vat aan my. Hy het vir Thomas gesê, bring jou vinger, sit dit in die wond. Moet nie ongelovig wees nie, maar gelovig. Daar die lichaam het nie nodig om te eet nie, maar hy kan eet, want Jesus het gesê, geef my iets om te eet, hy het voor hulle oë geëet. Daar die lichaam kon deur toe, deure en vensters heen verdwyn en verskyn. Daar die lichaam kon verplaas word van die een plek na die ander, van Jerusalem na die see van Galilea, en van die Olijfberg af tot binnen die hemel. Een verheerlikte lichaam. Dis een lichaam sonder krankhede, sonder pyne, sonder kwale. Dis een volmaakte, verheerlikte lichaam. Ons sal verander word. Ja, nou ons gaan al die artritis achterlos en al die lichaamskwale en al die siektes en al die onvolmaakthede. Waarom preek ek vanmorgen met julle, voor julle met 'n bril? Want ek kan nie mooi my notas sien nie. En ons gaan dan nie meer bril nodig hê nie, en ons gaan nie meer gehoorstukke nodig hê nie, ons gaan nie meer rolstoele nodig hê nie, ons gaan nie meer krukke nodig hê nie, ons gaan allemaal verander word. Ek praat van die kinders van die Here. Ons gaan 'n verheerlikte lichaam kry, soos die wat die Here Jesus gehad het. Op die straat, die goue straat van die hemel, loop aan die mense met een of ander siekte onderlede, kwaadaardigheid in die lichaam, longe wat nie werk nie, geweldige hoes, mense loop nie met kiriekies op die straat in die hemel nie. Verander word, volmaak word, nuut gemaak word, ons lichame, ek praat van kinders van die Here se lichame, ons sal verander word. O, daar gaan 'n wonderlike verandering plaasvind.
Ek weet nie precies hoe alles sal wees nie. Sal ons oud of jong wees? Sal kinderkies klein bly of groot word? Hoe sal het wees nie? Ons weet nie. Maar ons weet net. Ons gaan volmaak verander word. In 1 Johannes 3 vers 2 sê Johannes, geliefdes, nou is ons kinders van God. Dit is nie geopenbaar wat ons sal wees nie, precies hoe dit sal wees nie. Maar hy sê, ons weet dat ons, wanneer hy kom, aan hom gelyk sal wees. Omdat ons hom sal sien soos hy is. Gelyk aan sy verheerlikte lichaam, nie gelyk aan sy Godheid, gelyk aan sy almag, gelyk aan sy alwetendheid nie, nee. Maar gelyk aan sy verheerlikte lichaam. Die beste dinge lê nog voor, vriende. Die Engels sê, the best is yet to come. En laat ons met die verwagting lewe. Ons gaan allemaal, kinders van God nou, verander word. Ek sluit af, ons lewe in 'n veranderde wêreld, waar dinge altyd verander. Maar daar is iets wat nooit verander nie. En dit is natuurlik hierdie iets is een iemand, dit is een persoon. Dit is die Here Jesus. Want Hebreërs 13 vers 8 sê, hy is gister en vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. Hy verander nooit. En sy woord, want hy is die lewende woord, dit verander nie. Dit bly altyd dieselfde. En daarom is in 'n veranderende wêreld is die Here Jesus wat nooit verander nie en sy woord wat nooit verander nie is ons anker. Die anker waarin ons vashou. En wanneer dinge om ons verander, wanneer ons omstandighede verander en baie keer negatief verander en drasties verander en hartseer verander, dan het ons nog 'n anker om aan vas te hou, wat nie verander nie, 'n rots om op te staan, en iemand het eendag gesê, die rots waarop ek staan, het nog nooit gebewe nie, ek het al baie gebewe oor die omstandighede wat daar oor my kom, maar die rots het nog nooit gebewe nie, daar die rots is Jesus, dit is ons fundament, dit is ons anker, dit is ons lewende hoop, hou daar aan vas, as jy nie die Bybel het en glo nie, as jy nie Jesus het en om lief het en om dien nie, dan is jy in 'n traumatiese wêreld, waarin daar vir jou geen hoop is nie, en waarin dinge vir jou al hoe meer onaangenaam sal word. Maar as jy hom het, hoe donkerder die wêreld om ons heen, hoe helderder skyn die lig van ons toekomsverwagting, Jesus gaan kom en ons gaan allemaal verander word. Mag die Here hierdie woord aan julle harte seën, mag het julle inspireer om die Here met groter ywer en erns te soek, om te bid, om jou aan hom toe te wy vir voortdurende verandering in jou geestelike lewe. Mag die Here ons allemaal gereed vind as die basyn blaas, gelowig vind, getrou vind. Amen. Weet ons is lewend, dit is nie staties nie, dis kragtig, dit het 'n effek, waar dit op hartsakkers val, die woord sê, dit kan groei so saad, en ons bid daarom, dat die woord wat gesaai is, in hartsakkers van mense, deur die Heilige Gees, bewerk, benat word, bemes word, so dat dit sal groei, en ontkiem en groei en vrug dra, tot eer van die naam, en goeie dinge in mense se lewens tot stand bring. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.